Peter, jy is 'n tuisteskepper. Hoe lyk 'n gewone dag in jou lewe? Gewone dag in my lewe is staan vroeg op, maak die kinders se kosbakkies vir hulle vir skool, dan is dit ry van een skool na die ander, by die huis kom, dan is dit huis skoonmaak, wasgoed was, weer ry vir al die kinders en dan terugkom, dan sit my man by die huis amper en dan sit weer huis dan opruim en weer kos maak. So, The never ending story. Ja, dis 'n never ending story. Jy het in jou inskrywing genoem dat die stryd wat jou kinders stry, jou wakker hou in die nag. Vertel ons bietjie meer daaroor. As ma wonder jy altyd of jy die regte ding elke dag doen vir hulle. So dit is nogal heeltyd is jy 'n goeie ma. Ja, elke ma se stryd. Ja. Vertel ons bietjie van jou emosies. Wat gaan in jou binnewêreld aan? Ja, nou daar gaan baie goed aan. So dit is maar net soos up and down. Ek soos party aande lê jy maar wakker. Het jy vandag die regte keuses gedoen? Het jy vandag die regte goed gesê? Dit klink asof jy 'n overthinker is. Ja, ek is. Een overprotective ma. Hoe oud is jou kinders? My dogter is 22 en dan my seun is 20, my ander seun is 17 en die ander seun is ook 13 en dan die ander dogter is 13. En dan het ek 'n klein seun wat 4 jaar oud. Hy is almal van hulle in die huis nog. Ja. Behalwe my dogter bly nou in haar eie woonstel daar. So hulle So. is op hulle eie. Net die ander is nog in die huis. Dit uitdaging. Buite die gewig. Wat is die belangrikste doelwit wat jy wil bereik tydens die nuwe jy program? Om 'n heeltemal 'n nuwe denkwyse te hê.